Baie welkom bij die Vita Dei Woordskool. Dit is ons Hebreërs boek, studie, deurlees, lieflike boek. Ek denk persoonlijk, as ek moet sê, wat is vir my so dierbaar en kostbaar oor hierdie boek, en dit is oor sy christologiese karakter. Die feit dat hierdie hele boek daarop ingestel is, om uit te lig wie is Christus, hoe heerlik en wonderlik is Christus, en hoe voortreffelijk is hy. En dit is waaroor Christenskap gaan. Nou, een uitlating soos daai is altyd vir my een versoeking om nou nog iets te sê, nog iets te sê en een sterkie aan te las. So kom ek, las nou net een sterkie by daai en aan sonder om te ver te gaan en sê, Christenskap word gedefinieer deur Christus. Die mens het natuurlijk sy eie weird and wonderful beast daarvan gemaakt. Die mens het dit recht gekry om van Christenskap iets te maak wat om hom wentel en om hom draai. En ek praat nie nou net van in ons postmoderne tyd en in sekere kerke se lering nie. Ons praat van reg van die begin af. Die mens, ek dink nou van Constantijn in 300 na Christus, wat verklaar het dat Christenskap nou die ambtelike godsdienst van die staat gaan word. Daar, groot probleme. Toe word Christenskap die Christendom. En toe word dit een uitdrukking van politieke mag en van culturele definisie en het klomp ander akelige goeters en nie Christus nie. En dit is hoekom mens vandag nog en sal kry tot en met die wederkomst statistieke soos die van Suid-Afrika wat sê dat, sê nou maar, 85% of 80% van die land is Christene. Dit is eenvoudig, blatant, nie waar nie. Maar dis as gevolg van wat die mens moet Christenskap maak, prachtig vir Jesus uit dit uitgesny, die mens in die middel daarvan gesit, en dit nog steeds Christenskap genoem. En net so aangekarring en allerhande akelighede gepleeg het onder die naam van Christenskap en die kerk, akelig, vandag nog, het het net nog nooit opgehou nie. En dis die Christenskap. Dit het niks te doen met die gehoorsaamheid aan Christus nie. En dis wat vir my Hebreërs so kostbaar maak. Hebreërs is so kostbaar omdat dit plaas Christus terug in Christenskap. Dit is vir my so lieflik, om die heerlikheid en waarheid van Jesus uit te lig, vir wie hy is. Die Vader wat sê, dit is my geliefde seun, in wie ek welbaai het, luister na hom. Daar lê die groot krag. En hier hoor ons, Jesus voortreffeliker as die profete. Jesus word afgespeel teenoor judaïsme. En daar word gewys, dat Jesus ver meer voortreffelik is as judaïsme en alles wat in judaïsme is. En dis die hele boek se inhoud, gaan daaroor. Jesus teenoor die profete, Jesus is voortreffeliker. Jesus teenoor Moses, Jesus is voortreffeliker. Jesus teenoor die engele, Jesus is voortreffeliker. Die wet, voortreffeliker. Die tempelstelsel, die levitiese priesters, die offers, ons gaan nou weer een bykie oor die offers praat. Wie is Jesus? Hy is nie net nog een product op die rak beskikbaar vir wie ook al gunstig na hom wil kyk nie. Daar is nie baie paie wat na Rome toe lei nie. Daar is net een. En dis hy. Hy is die Here van die hemel. Hy is die skepper van die aarde. Hy is die instandhouer van alles. Hy is ook die Alfa en Omega van ons geloof. Hy is die verbond van die belofte. Hy is die verlosser en die saligmaker. En hy is die hoëpriester. Hy is die koning.
Hij is die Here, hij zit op die troon. Hij is een beheer, het gaat als oor hom, hij, hom. Waardig is die lam. Daar is niemand soos hy nie. Kry, verskoon nou, ek is nou behoorlik hier in die af in die vlak. Moes eindelijk al begin lees het. Maar kry hierdie week een kostbare e-post van een man, wat sommer net praat oor die lieflikheid van Jezus. En hoe dit om getref het, hoe Johannes, die geliefde disipel, na jare sy disipelskap, jare, dekades en dekades wat hy Jezus ken, een innige man, nou sy al een bejaarde man, nou sy op die eiland Patmos, en hy het op Jezus sy bors gelê, en hy sien Jezus in sy heerlikheid, en daar dieselfde man val soos 'n dooie op die grond. En daarom vra ons op hierdie kanaal aan mekaar, weet jy regtig wie is Jezus? En dit is so belangrik, en ek weet nie met wie ek nou praat as ek nou met hierdie video bezig is nie, maar ek wil hê, dit is so krities belangrik, dat jy verstaan, of selfs wegkom dan, van 'n charismatiese Jezus, of 'n NG Jezus, of 'n Baptiste Jezus, of 'n Pinkster Jezus, of 'n gereformeerde Jezus, of 'n katholieke Jezus, of wat. Dit is krities belangrik, dat jy in jou hart wegkom van enige van daardie etikette. Jezus is nie enige een van daai nie. Hy is ook nie soos hulle sê nie. Hy is soos hy sê. Hy is verhewe bo ons almal. Hy is verhewe bo alles. Hy is nie deel van ons affiliasies en goetertjies en groepies en dingetjies nie. Hy is die koning van die heelal. Jou heil lê daarin om die Jezus van God te leer ken. Misschien ken jy die NG Jezus nou al vir baie jare, of die charismatiese Jezus, of die Baptiste Jezus. Maar dis nou hoogtyd dat jy die Jezus van God leer ken. Daar lê die krag van God. Daar lê die heerlikheid van God. O, kosbaar. Waar trek ons? Amper tyd om te groet vir hierdie video. Kom ons lees Hebreërs 5 vers, kom ons begin by vers 23 en ons lees net so eentjie in hoofstuk 10. Is immers mos nou die studie van Hebreërs. So, vers 23, hoofstuk 9. Dit was dus nodig dat die afbeeldinge van die dinge in die hemel deur hierdie offers gereinig moes word. Met ander woorde, die skrywer sê, daar is 'n ware tempel van God en dis nie die tabernakel van Moses nie en dis nie die tempel van Salomo nie, dis nie die tempel in Jerusalem nie. Daardie ding is net die afbeeldinge van die ware. Die ware priesterskap is nie die Levitiese priesterskap nie. Dit is net die afbeelding van die ware. Die ware hoëpriester is nie die hoëpriester in Israel nie. Dit is net die afbeelding van die ware. So, ons kom nou in hierdie reeks ook, kom ons nou al reeds 'n paar hoofstukke terug met hoe hierdie argument gebou word en hoe skitterend om vir die ontvangers van hierdie boek te sê, dit is vrugteloos en sinneloos dat julle van Jezus af wil wegdraai en teruggaan na Judaïsme toe. Sinneloos. Want hy is die ware waarvan Judaïsme net die skadiebeeld is. Waarom sal jy na die skadiebeeld toe teruggaan? As jy die ware kan hê. Goed, so vers 23 wat ek nou net gelees het, jy kan jy nou sommer hoor, is mos nou die helfte van 'n gesprek. So, dis waarmee hy nou besig is, om dit te verduidelik. Vers 24, want Christus het nie ingegaan in 'n heiligdom wat met hande gemaak 'n teebeeld van die ware is nie, maar in die hemel self, om nou voor die aangesig van God vir ons te verskyn, verder meer 'n wonderlike argument oor die voortreffelikheid van Christus as hoëpriester bo die aardse hoëpriester. Nou, ten tyde van die skrywe van hierdie boek was die tempel in Jerusalem nog werkend, hy was nog nie verwoes nie. Die tempel is verwoes in 70 na Christus. So hierdie was voor 70 na Christus geskrywe.
Min weet hierdie mense wat kom. Min weet hulle dit. Nou, dit is natuurlijk een baie krachtige deel van die argument gewees daarna. Hierdie man, wat hier skryf nog teenoor die Joodse gelowiges in die omgeving of die milieu van een werkende tempel. Om vir hulle te sê, kyk, Jesus is nog voortreffeliker. Hy gaan in die regte tempel om voor God te verskyn, nie in die aardse afbeelding. As hy bietjie jaar of twee of drie later geskryf het, dan kon hy gesê het, sien, die ouwe het verby gegaan, letterlik. Soos Jesus gesê het, nie een klip op die ander het oorgeblei nie. Die hele tempel, die hele stelsel is verwoes, dat niks van oorgeblei nie. 2000 jaar al, en Jesus' woorde letterlik waar geword, omdat dit nie die ware tempel is nie. So dit sou ook een baie sterk argument wees, kosbaar om hierdie een te hoor. Vers 25, ook nie om homself dikwels te offer, soos die hoëpriester elke jaar in die heiligdom ingaan met bloed, wat nie sy eie is nie, want dan moes hy dikwels gelei het van die grondlegging van die wereld af, maar nou het hy eenmaal in die volleinding van die eeuwe verskyn, om die sonde deur sy offer weg te doen. Die krag van die offer van Jesus Christus. Jesus het eenmaal gesterwe, die krag van daardie offer, luier nog voort, tot vandag toe, en tot en met die komst van Jesus Christus. Die hoëpriester moet elke jaar een nieuwe offer bring, die hoëpriester in Israel, maar die hoëpriester van God, het eenmaal die volmaakte offer gebring. Tjoh, eenmaal in die volleinding van die eeuwe verskyn, om die sonde deur sy offer weg te doen, en ek wil jou net vinnig een voetnootuitje gee hier, hierdie frase, eenmaal in die volleinding van die eeuwe, het hy die offer gebring, is een baie interessante uitlating, en ook sal een baie interessante gesprek wees, om die perspektief van tyd te bespreek, vanuit Godse perspektief. Toe Jesus kom, hoekom het God Jesus toegestuur? Juist toe, op daai tyd. Hoekom nie bietjie vroeger nie? Hoekom nie bietjie later nie? Hoekom juist toe? En die Bybelskrywers sal praat van God het Jesus gestuur in die volleinding van die eeuwe. Want dit is een baie belangrike ding. So, maak een voetnootuitje daarvan, miskien kan jy ergens een bykie gaan oplees, dit is baie, baie kostbaar om daar die saak te verstaan. Maar kom ons lees aan, ons tyd is feitlik verstreke. Vers 27, en net soos die mens bestem is om eenmaal te sterwe en daarna die oordeel. Daar is nie reïnkarnasie nie, daar is nie spoke wat achterbly en hang in die lig, omdat hulle nie tot ruste kan kom nie. Die skrif is baie duidelik, die mens is bestem om eenmaal te sterf en daarna die oordeel. Baie duidelik. En ons hou by dit wat God sê. Hou vast by dit wat God sê. Vers 28, so sal Christus ook, nadat hy eenmaal geoffer is om die sondes van baie weg te neem, vir die tweede maal sonder sonde verskyn aan die wat hom verwag tot saligheid. Ons verwag Christus tot saligheid. Daar is nog 'n verskriklike belangrike gedagte en ek wonder of ons nie op die volgende video miskien net daardie frase na moet gaan kyk nie. Jy kan op jou eie gaan kyk na eenmaal in die volleinding van die eeuwe, 'n bietjie gaan oplees daaroor. Ek dink in ons volgende video kom ons praat oor die wat hom verwag tot saligheid. Want dan is dit die prelude, dis die inleiding vir hoofstuk 10, wat die inleiding is vir hoofstuk 12 met die crescendo in hoofstuk 10 is die inleiding vir hoofstuk 11 skies, en die crescendo kom dan in hoofstuk 12 en 13. So ons is amper klaar en amper daar.